Weer 'n pragtige oggend vanoggend en ek het nou 'n stukkie afgeneem waar die dolfyne omtrent hier reg voor my in die brander speel. Ek sal dit nou vir jou op die einde wys, is te mooi. En vanoggend wil ek sommer net ietsie deel oor 'n mens se hart. Nou, alles wat 'n mens dink en alles wat jy praat, hoe 'n mens voel en hoe jy optree, is goed wat uit jou hart uitkom. Spreuke 4:23 sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. So heel eerste moet 'n mens baie versigtig wees wat ons toelaat in ons hart. So as jy bitterheid en allerlei goed in jou hart gaan toelaat, en jy gaan bære dit daar in jou hart, dan gaan dit bepaal hoe jy dink, wat jy praat, hoe jy voel en hoe jy optree. So, dis regtig 'n besonderse skrif as hy vir jou sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. So, 'n mens moet regtig so versigtig wees as goed jou omkrap en as dinge jou ontstel of mense jou ontstel, en moenie daai goed in jou hart gaan bære nie. Dink daaroor, kry dit oor en verby en sit dit agter jou. Want die oomblik wanneer jy dit in jou hart gaan bære, dan veroorsaak dit bitterheid en allerlei ander goed in 'n mens se lewe. En dit bepaal dan jou lewe, die oorspronge van die lewe. So, ek wil jou sommer net bemoedig vandag om baie versigtig te wees, wat bære jy in jou hart? Ek weet baie van ons kan makliker dinge agter ons sit. Dit is nie altyd vir almal so maklik nie. Maar jy moet regtig die Here vra en die Here vertrou om jou te help dat jy dinge nie in jou hart gaan bære nie. Deel daarmee, kry dit agter die rug, vergewe, spreek vry en gaan aan. Moenie goed in jou hart gaan bære nie.